Goeiedag en welkom by die oordeenking. Het was lekker hierdie week om saam met jou te kuier. Nou, vandag gaan Jesus bietjie verder en hy verduidelik vir die disciples wat die Heilige Gees die heel week nog, wie die Heilige Gees is, karaktereigenskappe van die Heilige Gees, wat die Heilige Gees gaan kom doen wanneer Jesus eers opvaar na die Vader. Hy sê vir hulle, ek gaan weggaan, maar net dan kom ek weer terug. So hy berei hulle die hele tyd voor en dan gister het ons gestop waar hy sê, maar ek kan sien julle verstaan nie. So laat ek bietjie verder vertel. Johannes 16 vers 20. Hy sê, laat ek julle so bietjie meer vertel, dan sal julle beter verstaan. Julle gaan eerst baie hartseer wees, so hartseer dat die trane oor julle wange gaan loop. Dan gaan die ongelowiges hande klap van blydskap, maar julle gaan nie lank hartseer bly nie. Elke stukkie hartseer sal in 'n stuk blydskap en vreugde verander. Jesus kom vandag en hy berei hulle voor. Hy sê, hier kom moeilike tye en julle gaan hartseer wees, maar die positief en die ding waarna toe julle moet opsien is, ek gaan hierdie hartseer wegvat. En in Openbaring kom het weer wat hulle sê, elke traan sal opgevee word. Maar hier kom Jesus en hy sê vir hulle, dit wat julle nou beleef, hierdie hartseer, ek gaan dit wegvat. Dit gaan weer vreugde word. En daar's mense wat hulle nou gaan verbly oor julle hartseer. Daar's mense wat nou in jou lewe bly is oor jou hartseer. Wat hulle verlustig in die moeilike tyd waardeur jy gaan finansieel of in jou huwelik of gesondheidsgewys en jy kan amper nie verstaan hoe kan mense bly wees daaroor nie. Maar dan sê God, hoorie, Jesus sê, dit gaan nie lank vat nie. Dan gaan ek het weer in vreugde oor. En dan sit 'n ander storie. En daarom kom hy vandag en ek en jy kan moed skep. Ons kyk na ons land, ons kyk na koerante en al hierdie goed en jy sien goed by die werke wat jou hart seer maak. En selfs dit sê Jesus, ek gaan hierdie goed omdraai en daar gaan vreugde kom. Weet nie hoe nie, weet nie hoe lank, ons weet nie hoe lank en hoe dit gaan gebeur nie, maar Jesus weet en God weet en die volmaakte plan is in hulle hande. So vandag op hierdie Saterdag skep moed dat Jesus ware hartseer is en as jy nou ook opgewonde is, is dit ook 'n goeie teken. En dis miskien 'n teken van vorige hartseer wat al reeds nou in blydskap omgedraai het. Kom ons bid saam hieroor. Here, dankie dat U ons kom troos, dat U vir ons kom opgewonde maak en sê, "Hey, daai trane gaan ek opvee. Ek weet waar jy is eerstens. Jesus weet presies waar jy is volgend. En vandag, hy weet presies wat sy hartseer het, wat die trane loop en waar trane vlak sit. Hy weet ook waar opgewondenheid is oor vorige hartseer wat U omgedraai het in blydskap. Hy ken elkeen van ons waar ons is en daarom kom hy vandag en hy stel ons gerus soos wat hy die disippels gerus gestel het en sê, elke hartseer en elke pyn sal ek omdraai en dit sal die Vader se naam verheerlik en dit gaan blydskap wees en vreugde. Dankie voor Here en dankie dat ons met opgewondenheid na hierdie dag en na hierdie week kan uitsien, te midde van hartseer, te midde van pyn, want ons hou vas aan U beloftes. So dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy hierdie week by ons ingeskakel het. Dit was lekker om saam met jou te kuier. Onthou ons eredienste môre op SABC 2 om 11:00. Of skakel by 'n gemeente naby jou en raak betrokke en leer so meer van dit wat Jesus kom sê het en vir ons kom doen het op hierdie aarde. Mooi bly, geseënde naweek. Totsiens.